Marinda Engelbrecht in een my kombuis kook ek diep uit mijn hart uit. En ik kook graag, maar het moet toch alsjeblieft niet makkelijk wees. Met die reeks wil ik net weer eens van mijn vrienden en familie wijs dat kos maak makkelijk met Marinda is. Ik is bevoorreg om mijn vriendin, wat vandaag samen met mij gaan proberen kook, ook mijn venoot te noemen. Ik en zij is al 18 jaar venoote in een kindertheatermaatschappij met de naam van Crazy Cats. Nou, voor twee vrouwen om venoote te wees en één bankrekening van 18 jaar te hee en nooit van elkaar oor een cent geld te vragen, wil gedoen wees. Sy het groot geword in Kenridge as een van twee kinders van een Duitse immigrantenpa en een Afrikaanse ma. Aan Hoërskool Durban wil gematrikuleer, Stellenbosch toe, drama geswat, honneurs gekom laudi en toe haar meestersgraad in theaterbestuur gedoen. Sy is baie lief vir haar gesin, Jurg haar man, wat ek aan haar bekend gestel het, en haar begaafde dochter Luca, wat haar hartklop is, wat buiten haar lichaam klop. Hierdie besonderse vinnige vriendin van mij is Margriet Meyer Rodenbeck. Margita! Marinda, dit is een voorreg om in jou kombuis te staan. Ons het nog nooit saam gekook, want... Met rede, want jij kan. Jou pa's Duitse invloed. Het jou ma dit ge-embrace in die huis en in vorm gekook in die richting of het jylle gegaan met traditionele kos? Nee, dit was baie Duits in ons huis, baie sauerkraut, Brussels sprouts, vriendinne, kinders altijd bij ons kom keirig, ja, snitchel, vark, appelmoes, ja, baie Duitse kos. En as jy met ons yskas oopgemaak het, daai tyd was ons nog nie, dat mense dus nou deerstaan is, daar ons checkers, 20.000 kaasen en worse en koue vleise. Ons yskas was altijd zo. Lang voor het mode geraak het. My pa, ek het een keer my tannie gaan keir in Berlijn en sy het my teruggestuur met die hele tupperware houding vol baie stinkkaas en worse. Had ek deur die honde en douane gekom het, is 'n wonderwerk, maar ek staan nog hier om het te vertel. Margriet, jy het vir my gevra of ek vandag vir jou sal leer my lekker okstel maak wat jy al by my geëet het. Want ek maak ons nou die okstel met nagmaalswyn, met soetwyn. En daarom is daai bak okstel so geseën, jy raak eers vet van hom. Daarvoor kan ons sê amen. Amen! Verseker. En dan gaan ek vir ons lekker polenta skywe maak by ons okstel. In die pan ingebraai, een klein beetje knoffelbotter, dat het zo krisp aan die buitenkant is en zo sag aan die binnenkant is, dat hy sausen van die vleis so intrek in die polenta skywe. Ons hoef die kos te maak en het klink klaar lekker genoeg. Ek drink het in, net soos jy vertel. En dan net dat ek en Jeram so'n bietjie ons vitamines ook in kry, gaan ek hier bo op die plaat vir ons lekker pangebraaide groente maak. Met een klein beetje olijfolie en lekker kruie daarbij. Dat klinkt ook, dat klinkt decadent en gezond. Goeie combinatie. Is het iets wat jij bij je huis zal maken als het veel makkelijk genoeg is? Als het makkelijk genoeg is. Okstel klinkt altijd voor mij moeilijk. Ik smal weer okstel. Ja. Maar het klinkt altijd voor mij naar baie werk en daar is kook. Ek gaan vandag vir jou wys hoe makkelijk en hoe vinnig het is om die okstel eindelijk te maken, dat daar baie tijd is om te sit met een glas wyn. Dit is fantastisch. Want kijk, gewoonlik as die mense instap in my voordeur, begin ek eers kos maak. Rarig. Ja, en dan kom sit hulle om my en dan moet hulle gesels. Hulle het niks te doen nie, maar dan eet ons net wanneer het uiteindelijk een dag klaar is. Maar dit is ook lekker gesellig, net? Ja, ek is mos nou nie een chef nie. Ek is mos nou nie een uithaler. Ek kan net nonsens lekker baie praat. Maar so gepraat van wyn, kan ek jou iets aanbied? Inderdaad, want kyk, Benjamin Franklin het gesê, in wyn is daar wysheid, in bier is daar vryheid, in water is die bakterie. So moet my die water aanbied, iets interessanter. Ek is baie bang vir die bakterie, so ek gaan vir ons vir dag een lekker vonkel wyn gee, laat ek en jy net in die spirit kom van hierdie okstel. Dat ons kan sprankel, sprankel vrouwe. Daai is ek en jy. Ek het
van mijn lief vriendin Margit Meyer-Rodenbeck die spreekwoordelijke kalf of beestgeslag vandaag. Is jy reg vir my speciale okstel? Baie reg, hoor. Ja. Dit is die basis van ons okstel wat ons gaan maak. Dit is ons groente wat lekker geur gee aan ons okstel. Ons het ons seldery, wortel en ons... ek kan nou so Oh jee, drink nog een beetje meer, dan nog een slukje voor jou. Niet veel gevat van morgen, nie, ne? Jij nou voor mij in ons poepens van ons slaukoeker gooi. Die poikie maak die leven voor jou baie makkelijk. Nee, maar ek sal luister hoor en ek kan ingooi, dit kan ek hem doen, nie weet. Sy. Hier is my okstyl wat ek mooi skoon gemaakt het, wat afgewas, lekker droog gemaakt en ek gaan dit nou in my pan bruin braai. Operasie tangetjie. Och, het klink sommer al reg. Kos maak om eilik baie lekker geluide. Dit doen. Knetter en prut en borrel en... En lekker gorrel. Geure gorrel. Gorrel klink soos iets vir die tante. Oké, dank je dat je naar die onderwerp so lekker op passion killer, soos by die tandarts. Ja. Margie, bietjie sout in hy emmerkie, asseblief. Ek het so lief vir sout en ek weet dit is so ongesond. Ons geur hom nou. Oeh, ek hou van sout. Dan bietjie van die swart peper in daai hoortjie, asseblief. Ek is 'n ou slaukoekertjie. Ek hou van starig, maar makkelike kos maak. Hierdie is nou baie mooi bruin. Ek gaan nog so een keer omdraai. En dan gaan ek het in my pot. Let's do the hokey pokey, let's turn around. En dan gaan ek het in my pot insit. Want in die pot gaan het ook nog bietjie bruin word. Okay. Gat jy, in moet jou... En dan is het net een gedachte. Dan is het so klein goedjes, ja. Ek is mal oor die okstelse beentjes om het so af te suig, want dit is maar so gelatine raak. Tegen die einde. My man is soos a hyena. As jy, jy moet nie, terwyl jy braaivleis eet, net die tafel verlaat. Hy dink altyd dat jy kan, weet hy, hy dink jy is klaar. En hy eet haar bene, dan net sy geseening sang. Terwyl jy nog wil eet, eet hy jou bene? Ja, hy sê dan lyk asof jy klaar was. Skellekkel. En nou is het letterlik net alles by mekaar maak. My rooiwijn? Nee, dit is nie jou rooiwijn nie, dit is jou sherry. Wessel, dink ek het al gedrink nie. Joël, daar is jou sherry, want ek het al geruik. Ja, en dan, Markie? Dan is jou rooi wijn. Dankie, jy leer vinnig. Ja. En daar is die woestersaus, ne? Wat is die woestersaus? Is woestersaus. Woestersaus gee so lekker diepte vir my aan die breedie. Okay. Ek ook is sommer sonne woestersaus. En hy is redelijk sout, ne? Ja, ja. Daar is hy. Okay. En dan my asyn. En dan my tamatiepuree. Ek gooi maar laag, want ek wil nie weer uitspattigheid hê. Nee, die uitspansel. En nou vars gekapte knoffel. Ek skrik mos nie vir knoffel. En dan bietjie suiker. Ja, want ons soek balans. Dis in ons soet en ons sier. En ons het ons bietjie asyn ingegooi. En ook hierdie suiker maak. Kom ook nog so lekker trekkerig. En karamaliseer bietjie in die pot in. Okay. En dan peper, korrels en naaltjies. En dan gaan ek roer of wil jy roer? Nee, jy lyk asof jy het so geniet. Ek doen. Weet jy, dit is vir my lekker om kos te maak. Margita, en al wat nou oorblijf vir my, is om hierdie oor my vleis te gooi. Jy sien, dit is bietjie beplanning voor die tyd. Ja, bietjie chopper en bietjie... Maar as jy tot hier gekom het, dan is jy, al sal ek sê, so 90% weg met alles. Okay. En nou net vir die timie boe op. En jy kan die timie opzet. Van nog altyd 'n beestert dekoratieve assistent wees. Ek het vir myself 'n titel uitgedink van môre, hoor. Nou vat ek hierdie pot. Dis moes nou my slaukoeker. Hy is soos 'n oentjie op sy eie. En ek gaan sit hom in sy vorm in. Okay. En dan vir hoe lang? Sy deksel op. Vir hoe lang? Vir so... 10 tot 12 uur. Hoe lang slaap jy? Wacht. 10 tot 12 ure.
Ik heb mijn slaapzak gebracht, Marinda. Ik moet mijn kind bij die school nog gaan halen. Zij gaan niet impressies weer, dus ik hier blij nu hoor. Gaan haal jij al champagne. En dan kijk je voor mij uit, want ik is moest makkelijk en vinnig. Mij nou ook. Oh, kijk zo. Luister hier zo, in die groente? Hier die groente. Is mijn ander dingetje wat ik voor jou gaan wijs. Ook vinnig. Maar niet in die pot nou niet, dat is apart. Dit is verlaaste, want ik moet zo niet mijn aardappeltjes en mijn eikjes en mijn worteltjes moet nou pap kookie. Maar hang jij niet bij? Hardloop jij niet vandaag samen met mij moet die oksel en ga voor jou wijs. Cheers, vrienden. Luister, wat is dit? Is dit een groot stuk kruie boter? Wat is dit? Waar krijg je zo'n groot stuk kruie boter? Ik het gedacht, je gaf me vrouw voor een stuk kaas. Het lijkt zo'n stuk kaas ook. Het lijkt rarig en drukwekkend. Dit is polenta. En dit is nou maar basis Italiaanse mieliepap. En hoe maak je dit? Je kijkt op je pakje. Maar okay. Dan is het nou oor voor jouw creativiteit. Ik heb een beetje petersilie en ik heb gras uien en boter en parmesankaas ingezet. Ik heb het in een pannetje uitgegooid. Ja? Laat het gestollet oornacht. En in die ijskast zit je dan voor de nacht? Ja, ik heb het in die ijskast gezet. En dan gaan ons om nou, gaat ons om braai. Ik heb een baie speciale manier waarop ik mijn polenta snijd. Aha. Ik hoop het werk vandaag. Wacht, als ik nou hier voor een huishoudkunde 1.5 werk lees. Terug in 106. Voel huis vandaag. Voel huis. Hier zo gaat ons vandaag moet hier die garen. Miracles. Meet jy dit nou mee? Nee, je kan maak so lang soos jy wil. Nee, maar wat doen jy nou hiermee? Ek wacht vir jou om te knip. O, nee, maar ook een sister. Hoe sê jy nie so nie? Dis nou jou knippie vir die dag. Is my. My knippie. Margit, dan draai ek het nou so om my vingers. Hoekom weet ek nie? Nee? Stevig. En dan vat ek hom so onder deur. Ja? Hou vas, jy nou. Wat? Druk met 'n lepel hierdie bedryf plat. Wat 'n bedryf? Hierdie bedryf, want ek is nou bang, hy kom op saam met my. So. Maar bietjie agtertoe, ja. En dan sny jy hom net. Wow! Kan jy sien? Is magic, né? Is magic! Druk hom van kan my jou uit hier? Vir 'n cool kunstenaar. Als een ou naalperkertjie, né? Hey, dis indrukwekkend. Dis oulou. Is jy impressed? Ik is beïndruk. Dis oor die wenlyn. Ik is oor dit. Ek gaan hulle nou smeer met gesmelte botter. En as jy sien, dit is lekker knoffelbotter. Ek het vars knoffelie ingesit. Oeh! Markiet, ek dink ons gaan nou so vier omtrent in kry. Nee, kry. Oeh, dit ruik so lekker. Jy ruik die knoffel, né? Gezellig. Ek dink ek gaan nog so eenetjie daar in kry. Hou jy vir dokter en mo reg vas, asseblief? Ek het die tools. Jy hou die tools. Okay, maar Margit, sit jy vir ons daai eenetjie in. O, jy reken ek kan dit doen. Ja, jy kan. O, suster, vang jy my nou hier om kan. Nee, die botterkant onder. Breek ek om en is verkeerd, maar jy het my onverwachts betrap. Ek het nie geweet, ek moet enig iets doen, die eina bliks en dan skat ek nog van olie ook. Nee, hel, daar gaat terug met jou, ek drink een bekie. So. Oor en uit. Ek sal die gebreekte in hier. Nee, maar die ou gebreektekies is gewoonlik die lekkerste. Dit is die pannenkoeker, die eerste met so vlok. Is die lekkerste. Ja, dis waar. Kan jy sien, hulle is nou lekker bruin en like crisp. Ek gaan hulle sommer hier in die bakkie. Kan ek vir jou help? Nee, maar sit maar neer. Dit is vir my 'n bietjie riskant om te vra dat jy vir my moet help. Ja, nee, ek hoor jou. Hierdie goedjies spat lekker, nee, is 'n stukkie. Vragies, is 'n stukkie. Ja. Ek kook uit my hoof uit. Inderdaad, kook jy uit jou hoof uit. Genade, daar's pitte in jou kop. Ou pap koppie. Pap, pan, klaar. Oh. Net daai. En intussen kook ons oksel hier agter en ek en jy het nou nog eers weer 'n vinger op daai beestert gelê nie. Hy gaan rustig aan. Onthou kry vir jou so. Ag gaan. Daai ding is die moeite werd. Nou ek en jy is nou klaar hierso en ons het ons Vitamiin C in ons glasies. Nou dink ek moet ons ander vitamiene inkry. Ons groente. In die pan weer. In die pan. Nee, 'n ander pan die keer. Okay. Lekker. Nog pannen.
klaar die polenta in my kop en op my bril sit. Maar nou moet ek vir my vriendin, Margriet Meyer-Rodenbeck, net so 'n bietjie vitamines ook ingee. Moet vir jou sê, hierdie lyk so aantreklik, hierdie kleure. Dit lyk soos 'n rangskikking. Hierdie groente het ek net so vinnig geblanseer. My plaat is warm, ek het 'n klein bietjie olie deurgewerk en ek gaan dit nou net op die plaat sit. Ja, och, die worteltjies is vir my so mooi. En hierdie pan maak nou net so lekker streepie op ons groente. Die ruffel. Dit is ook so mooi. Ja. Nou die sousie waarin hulle moet gaan lê. Olyfolie. Suurlemoenskil, sap van 1 suurlemoen en soveel knoffel soos jy van hou. Reg, gaan nou die suurlemoen in skil in krap. Ons het so baie knoffel in hierdie geregte, ons kan een of ander vampier laat hol. Ja, jy moet mos nog huis toe gaan vandag. Ek hou van knoffel, ek gaan almal insit. Maar Gie, terwyl ek hier klits, vat gou daai tangetjie, draai jy daai net so bietjie om. Draai, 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 man, draai. Jy moet jou tang. En daai ook sommer net krap. Kyk hoe mooi die streepies op hulle, sien jy? Dis presies wat ek wou gesien het. Ja, dit en hoe ek sukkel met 'n tang. Kan ek maar indoop. Ja, tangverlossing hier by ons. Tangverlossing hierso, hou aan. Pak jy nou gou ons murgpampoentjies en sit ook in die pan dat hulle ook net hulle streepie wegkry. Jy is geoliede murg geel murgpampoentjies. Asai man, vrolikheid. Vrolikheid. Onthou ek het hom in 'n bietjie warm water gesit, nê, so hy's al klap bietjie geblanseer, so hy gaan nie rou wees nie. Ja. Ek wil hom nou net so bietjie streepies en kleur gee. Maar kyk, ek wil net gou hierdie tamaties. Okay, ek gaan ons net so vinnig streepie. Hallo, hitte. Lekker sapperigheid van die tamaties. Sit gou slank daai vir my. En hulle is so mooi. Hulle is. 'N Vinnige dopie, Margriet, met jou tangetjie. O, kyk hierson. En nou kan jy met daai tamaties afval en insit. So net so. Ja. En ek gaan nou net vir hulle, hulle nie breek nie, maar ek wil hom net hê hulle moet ook so 'n bietjie van ons sousie kry. Asse, ons groente is nou klaar. Is jy reg vir eet? Ja, hierdie en hy polenta, maar daai oksteil is nog rou. Jy het gesê 12 ure. 12 ure, maar Rinda is 'n halfuur terug. Kom nou. Watch the spice. Jy weet nie wat ek in die mou invoer nie. Kom vir my kat in die sak hê. 'n Kat of 'n oksteil? Ja, oksteil Elisa. Kyk, my mond hang oop. Verrukkelijk, verrukkelijk, maar hierdie is 'n kroekspul. Want daar prut daai goeters nog, nê? Daai oksteil prut, so dit kan nie daai oksteil wees wat hierin is nie. Hierdie het ek gevries en uitgehaal. En ek proe die selle. Kyk, bredie smaak mos altyd lekker dat die volgende dag of die volgende dag. Dis asof al daai geure so lekker met mekaar trou, as ek nou daai woord kan gebruik. Die groente. Jy vat jou aardappeltjies en dan vat jy 'n checkersak. Pick and pay, Woolworth, dit hang af waar jy koop. Jy sit dit daar in. Niks water nie, niks. Niks. En jy bind hom losies toe. En jy sit hom in jou mikrogolf. Dit hang af hoeveel jy het. Op ons hoeveelheid, ek sal sê een pannet, een dingetjie moet, sal ek kom sit met aardappeltjies vir om en by so 6 minute. As hy daar uitkom, het hy gestoom in daai sak in. En hy is murgsak. Jy weet, 'n mens moet aan iets doodgaan. Nee, verseker, mens, dit klink vir my maklik genoeg dat ek dit kan onthou. So ek het dieselfde gedoen met my uitjies en die worteltjies het ek nie eers in die mikrogolf gesit nie. Omdat hulle so klein en fyn is, het ek hulle net bo op my oksteil gesit en toe ek dit warm gemaak het, het hulle saam met my oksteil net gaar geword. It's amazing. Vindig en maklik. Ek gaan begin met die polenta onder in die bakkie. Kyk. Brosgebraaide polenta. Nou 'n stukkie van ons beestert. Och. Nee. Oikie. Oikie. Lekker aardappeltjie, Markie. Kyk hoe lekker dit hierdie aardappeltjie die saus opgedruk. Daar polenta gaan hom nou lekker opslurp. Murgpampoentjie, so 'n stukkie sonskyn op jou bord. Worteltjie. O, lekker. Dis my groot liefde, is hierdie klein worteltjies. So 'n bietjie groen. En dan so 2 tamatietjies. Mamma. Wat sê? Kan jy my eet? Sukke tyd. Mmm.
damn it, is lekker. En het was so makkelijk. Vinnige productie wat ik en jij bij elkaar gezet heb. Maar ik praat geluiden. Ik hoef niks te sê nie. Worteltje. Maar die worteltje gaan in mijn hand vat. Daar word ik maar so lap. Maar, joh, Marinda, dit is een feestmaal en is heerlijk. Marinda, Marinda, mijn vriendin, wat ik al 18 jaar als vernoot heb, ik heb niet geweten, jij kan. Ik weet dat je lekker kookt, maar nu kan ik misschien zien hoe maak je dit. Makkelijk. Het is makkelijk om voor jou te leren, want jij is zo'n feest. Oh. Markita, dank je dat jij gaan stilstaan het in jouw bezige programma om samen met mij te koken. Weet jij, ik en jij hartklop altijd net zo voorbij elkaar. En ik en jij kom nooit rarig tot stilstand. He. Laat de pot kos vandaag voor mij en jou tot stilstand gebracht. Is voor mij zo onmenselijk kostbaar. En ik hoop ik en jij gaan nog baie glimlachten op kinderse gezichten sit in die theater. Want ik beplan nie om gauw op te houden. Nee, ik ook niet. Dus gaan nog baie kook. En druk. Inderdaad. Is voor mij recht. Mekaar lamp zo'n lekker baie gehaald. Dit kan nie hakdans doen. Ach, Markita, dit was so lekker geweest. Vandaag was daar geen dowwe oomblik in my kombuis met my liewe vriendin Margit nie. Kyk volgende keer wie se lig skyn helder in my kombuis. En ek raam nou nie lus vir so'n oppap ding op my bord nie. Nee, maar kom ons kry hom stuif. Kom ons smeer hom so'n bietjie met iets en dan sit ons hom in die oond. Hoe werk die ding? Kom, bring hy wijn dat ons die volgende vlooi kan beplan. Ek en jy het nou lang genoeg afgevat vir een dag en ons was sonder werk. Ah, okay. Hier, neem my kos ook, ne? Ons kan nie op beleem maak, dinkie. Kom, hierdie prijskit wereld wat ek en jy werk. Hartlik, hartlik, maar ons is nooit verveeld, he? Never a dull moment. Altijd bezig. Op een domme oomblik. Altijd een grapje op Of een ambulance, of een acteur. Inderdaad, en wie zijn pot koop ons vandaag?